Okay, en jy was verskriklik lank op skool of so iets? Ja, ek slimste kind ooit. Okay. Nou, net jy dink op hierdie oomblik so, kom ons vra vir jou vraagie, maar kyk ons nou eintlik hoe slim jy is, ons moet net vir jou lekker hier sit maak. Okay, is jy reg? Ja, gooi maar. Okay. Okay, wat is 1 plus 1? 2. Okay. Wat kleur kry jy as jy blauw en geel met? Groen. Okay. Nou, jy weet, kinders moet gezond lewe, hè? En hulle moet nou altyd daai. Hallo, ek praat met jou. Okay, sorry. Ground is not.